Want jy sien, hy praat, Hebreërs is een van sy temas, hanteer die bloed van Christus en jou gewete, jou gewete. Mense, jy kan nie, as jy 'n kind van God is, dat jy, ons almal moet een of ander tyd dalk siek word. Ons almal moet een of ander tyd sterf. Ek is stof, ek is vlees, dit moet met my gebeur. Ek wil nie dit moet nou met haar gebeur nie. She must keep on till I'm going. Maar dit moet met ons gebeur. En dit is 'n natuurlike feit. Hoekom wil jy jouself vinniger siek maak, vinniger in die dood injaag voordat God se besluite daar is, deurdat jou gewete jou pla en pla as 'n kind van God oor een of ander klomp heiliges wat een of ander acting, hulle het sonder acting classes 'n ding gaan leer om hierdie voor Christus het vir hulle geroer. Hy het vir hulle geroer dat daar niks van hulle oorgebly in sy tyd op aarde. Maar ek kan vir ure hieroor praat. Baby, Hebreërs 9 vers 14. Lees hom sodat ons hom nou mooi kry. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Halleluja. Daar's hy.